Die verhaal van Job. Lank gelede in die land Us het daar 'n man gebly met die naam Job. Hy was lief vir Jawe en hy het gedoen wat reg is. Job was geseën met rykdom en 'n groot familie. Hy het 7 seuns en 3 dogters gehad. Hy het ook 7000 skape gehad, 3000 kamele, 500 paar beeste en 500 donkies. Op 'n dag kom die slang na Jawe. Jawe sê vir die slang dat sy dienaar Job doen wat reg is. Daar is niemand soos hy nie. Die slang sê toe dat as Job nie so baie kleinvee, kamele en donkies gehad het nie, sou hy nie meer vir Jawe dien nie. Jawe sê toe dat die slang als van Job kan wegvat. Op 'n dag kom 'n boodskapper na Job en sê, terwyl die beeste besig was om te ploeg en die donkies besig was om te wei, het die Sebeërs aangeval en als gesteel. Al u slawe is doodgemaak en net ek het ontsnap om u te vertel. Terwyl hy nog gepraat het, kom daar 'n ander een en sê, die vuur van Jawe het uit die hemel geval en al u dienaars en kleinvee is dood. Net ek het ontsnap om u te vertel. Terwyl hy nog praat, kom daar nog 'n man wat sê, die Galdeërs het aangeval en al die kamele gesteel en al u dienaars is doodgemaak. Net ek het ontsnap om u daarvan te vertel. Terwyl die man nog praat, kom daar nog 'n boodskapper en sê, u seuns en dogters was besig om te eet in die huis van hulle oudste broer, toe 'n sterk wind die huis laat val het. Hulle almal is dood en ek alleen het ontsnap om u te vertel. Toe staan Job op. Hy skeur sy mantel en hy het sy hoof geskeer en aan aanbidding op die grond neergeval. Hy sê, met niks is ek gebore en met niks sal ek die aarde verlaat. Jawe het gegee en Jawe het weer weggevat. Loof Jawe se naam. Job het nie teen Jawe gesondig nie. Die slang kom toe weer na Jawe. Hy sê dat as Job siek sou word, dan sal hy nie meer vir Jawe dien nie. Jawe sê toe dat die slang vir Job mag siek maak, maar hy mag hom nie doodmaak nie. Job word toe siek met swere van sy kop tot by sy voete. Hy het vir hom 'n potskerf gevat om hom daarmee te krap terwyl hy in die as sit. Steeds het Job nie teen Jawe gesondig nie. Jawe het vir Job weer gesond gemaak en vir hom 2 keer soveel gegee as wat hy gehad het. Job het toe 14.000 skaap, 6.000 kamele, 1000 pare beeste en 1000 donkies gehad. Hy het ook weer 7 seuns en 3 dogters gekry. Job se storie leer ons om op Jawe te vertrou, al verstaan ons nie sy plan vir ons lewe nie. Jawe se planne en sy tyd is volmaak.